Die eerste opwindende dag op Kalbas Kloof begin met 'n toer van die twee tuine, maar ons het ook tyd gemaak om die deelnemers 'n bietjie beter te leer ken. My naam is Sybrand. Ek is 25 jaar oud. Ek gee aanvullings vir spierdiere wat oefen, jy weet. My produksienaam is Plus Spier. Dis om spiere styf te maak. Ons maak alles styf. Ek dink 'n boer is iemand wat natuurlike spiere het van hard werk, ja. Giel, jy moet vir my kies want ek's 'n hands-on tipe ou. Geen nie om vuil te raak nie. Ek sien hoenders jag. En al het ek nou nie harde baard nie. Ek sien jou verbaas met my stamina. Hierso is nou ou Skilly. Hy's al van my ouma se jare af al hierso. Skilly. My naam is Jan Arum. Ek is 29. Ek is van Baardskerersbos in die Wes-Kaap. Ek besit die tuisnywerheid op Baardskerersbos. As ek myself in een woord moet beskryf, sou ek sê standvastig. Maar as ek vier woorde kon kry, dan sou ek definitief sê soos wat hulle sê van Snowflake, too fresh to flop. Ek het ingeskryf vir boersoeke ou, want dis 'n anderste manier om mense te ontmoet. Jy weet, mense sê altyd ons het mekaar ontmoet deur vriende, ons het mekaar ontmoet by die kerk, ons het mekaar ontmoet op die dansvloer by crew. Maar dink dan net jy kan eendag vir jou kleinkinders sê, weet jy waar het oupa en oupa mekaar ontmoet? 'n PT-broek is vir my die seksiesste ding op aarde. Boer Giel, kies my vir 'n lekker tyd. Hierso, ek het 'n droom om rugbypale hier om te sit. Ek weet nie wat julle dink nie, maar daai kant en die kant. My naam is Hendrik. Ek is 27 jaar oud. Ek weet ek lyk 'n bietjie jonger as wat ek is. Ek is 'n grafiese ontwerper. Ek het oorspronklik meganiese ingenieurswese geswat. Maar my hart het baie geneig na die kunste toe. En ek het verlief geraak op die kunste en spesifiek op my kunstdosent wat my hart gebreek het. En maak raai seer gevat en het gechannel in my werk en veral ook in my heavy metal band en met die naam Nag van die Langmesse. Ek hou baie van die mooi dinge in die lewe, maar ek het ook 'n donker kant. Een ding wat Boer Giel van my moet weet is, ek was al van kleins af in die kollig en ek was Neelsie in Ork en Snork nie. Giel, as jy bereid is om jou oop te maak vir die mooier dinge in die lewe en te fokus op die groter prentjie, sal ek sê dit sal wys wees om my te kies. En dan die bure, hulle gaan byvoorbeeld nou nie noodwendig saamstem met die sport wat ons nou hierdie week hier gaan hê. Ja. OK, mag wys julle kombuis. Ja. Na net 'n uur op die plaas het die deelnemers reeds gevoelens oor Boer Giel ontwikkel. Boer Giel is 'n aangename kerel. Al probleme is die spiermassa, maar gelukkig het ek my plus spier om hom styf te kry. My eerste indrukke van Tenis is dat van Giel is dat hy regtig presies is soos wat ek gedink het hy gaan wees. My eerste indruk van Boer Giel is hy's baie onskuldig en skaam. Maar wat dink Boer Giel? Nee, ek is beïndruk. Ek dink hy wag vir my nogal baie moeilike besluite.